Sewe verskonings wat mense gebruik om nie die carnivore dieet te doen nie. Vleis is te duur. Vleis is eintlik baie bekostigbaar. Hierdie chuck is R76.99 per kilogram by Rapella Meat Traders. Mense koop pizzas vir 150 en 180 rand. Maar hulle is nie bereid om vir 1 kilogram R76.99 te betaal nie. 1 kilogram vleis kan vir jou die hele dag lank kos gee. Die tweede verskoning wat mense gebruik, is hulle sê die vleis is te vaal. Hulle wil graag suikerryke souse bysit. Wat hulle nie besef nie, is dat die suikerryke souse en die verkeerde speserye hulle insulien gaan laat opgaan. Die derde ding wat mense sê of as verskoning gebruik, is hulle sê hulle sal dit later doen. Ons sal Maandag begin. Ons sal volgende maand begin. Van uitstel kom afstel. En die vierde rede hoekom mense 'n verskoning gebruik om nie die carnivore dieet te doen nie, is hulle sê ek sal nie sonder my brood kan klaarkom nie of ek sal nie sonder groente kan klaarkom nie. Ek het die groente nodig. Die realiteit is hulle is koolhidraatverslaaf. Koolhidraatverslawing is 'n regte ding. Daar's twee tipes bakterieë in jou spysvertering. Dit is proteïene en vette bakterieë en dan is daar die opportunistiese koolhidraat en suikerbakterieë en jy kies wie jy aan die lewe wil hou. Die realiteit is mense is verslaaf aan koolhidrate, maar ek help hulle ook om ontslae te raak van daai verslawing. So WhatsApp my, dan doen jy 'n coaching sessie met my. Die vyfde verskoning wat mense gebruik om die carnivore dieet te doen, is hulle sê ek het nie pyne in my liggaam nie. Ek het nie nodig om dit te doen nie. Ek is nie eintlik oorgewig nie. Of ek is nie baie oorgewig nie. Die realiteit is jy hoef nie oorgewig te wees om gesond te wil lewe nie. Baie mense het 'n normale gewig, maar hulle is nog steeds metabolies siek. Hulle sit met hoë urinesuurvlakke sonder dat hulle dit weet. Hulle het nog nie pyne nie. Maar hulle sit met hoë urinesuurvlakke en dit representeer op ander maniere. Hulle begin vergeetagtig raak. Hulle kry vaskulêre demensie. Hulle het middagmoegheid wat hulle ervaar, lae testosteroonvlakke en so meer. Die carnivore dieet kan dit alles beter maak. Die sesde verskoning wat mense gebruik, is ek het nie genoeg wilskrag nie. Die realiteit is ek kan vir jou die feite gee sodat jy goed ingeligte besluite maak. Ek kan vir jou mindset bootcamps gee waar jy met die coaching vriende kan praat om vir jou motivering te gee om te volhard. Jy kan aanspreeklikheid kry deur bordfoto's vir my te stuur wanneer jy coaching met my doen en ons kan klankbord dat daardie korrek is, vetpersentasies reg is. Die sesde verskoning wat mense gebruik, is hulle sê ek het al carnivore probeer, dit het nie vir my gewerk nie. Het jy regtig carnivore probeer of het jy dit verkeerd gedoen? Want meeste mense wat by my uitkom vir coaching, wat al reeds carnivore probeer het, het dit verkeerd gedoen. Daar's altyd 'n paar goed wat ons regstel. So het jy regtig carnivore 'n regverdige kans gegee of het jy dinge verkeerd gedoen, dinge verkeerd bygeëet, sekere speserye bygeëet, sekere carnivore produkte bygeëet? Want carnivore is nie net iets op 'n lysie nie. En die sewende verskoning wat mense gebruik om te sê hulle wil nie carnivore dieet doen nie. Hulle sê dis ongesond vir jou. Carnivore is ongesond vir jou in die lang duur. Carnivore dieet is nie ongesond vir jou in die lang duur nie. Daar is geen wetenskaplike bewyse wat vir jou sê dat die carnivore dieet ongesond is in die lang duur nie. Daar's geen studies wat bewys dat die carnivore dieet ongesond is vir jou in die lang duur nie. Om die waarheid te sê, daar is geen studies wat enige dieet veilig vir jou bewys nie. Baie mense sal sê, maar die studies ontbreek. Om te bewys dat die karnivoor dieet veilig is in die lang duur. Dit mag so wees, maar daar is ook geen studies wat enige dieet veilig bewys in die lang duur nie. So daar is studies wat gedoen word op muise, op diere, waar mense aannames maak, en dan is daar voedsel frequency questionnaires wat mense invul en waar hulle aannames maak, waar hulle kyk hoeveel vleis het mense geëet oor 'n tydperk of watse produkte het hulle geëet oor 'n tydperk, en dan maak hulle aannames daaruit. Maar daar's nie menslike langtermyn studies nie, want hoe gaan jy dit doen? Jy kan nie mense polisieer vir 'n baie lang tyd nie. So, WhatsApp my, doen karnivoor ketovore coaching. Die feit is, die karnivoor dieet keer tipe 2 diabetes om deur dit reg te doen in samewerking met die dokter. Kom jy af van jou diabetiese medikasie in samewerking met die dokter. As jy karnivoor reg doen, gaan jy ook van jou hoë urinesuurvlakke ontslaa raak en van jou gout medikasie. So mens moet altyd jou dokter konsulteer wanneer jy enige dieet doen. Die feit van die saak is, in die bootcamps sien ons dat mense getuig, hulle raak ontslae van hulle oorgewig, hulle metaboliese sindroom, hulle insulienweerstandigheid, hulle tipe 2 diabetes deur die karnivoor reg te doen. Ons bied nou die antioksidant bootcamp aan. Dit is môre. Ons bied dit aan 4:30 die oggend in Engels en dan doen ons dit 10 uur in Afrikaans. Dis die tweede aanbieding. Ons het nou Sondag dit aangebied. Natuurlik op Google Meet. Dit was die eerste opname gewees. Jy kry jou notas in Afrikaans en natuurlik die Engelse bootcamp sal jy jou notas in Engels kry. WhatsApp my, ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call. Hierdie chuck kan jy bestel by Rapella Meat Traders en hulle lewer af in Limpopo, Gauteng, Middelburg, Mpumalanga en Witbank. En my nommer is in die bio. Doen karnivoor ketovore coaching met my. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet.